Goeiedag. In hierdie video gaan ons hierdie vier derde graads funksies se vergelykings bepaal met die inligting wat oor hulle vir ons gegee is. Hierdie video is een van die laaste video's wat jy in jou hoërskoolloopbaan gaan gebruik, so jy moet 'n klomp voorkennis het. Een paar video's wat jy al moes gekyk het is gelyktydige vergelykings, substitusie, funksienotasie, en jy moet weet hoe om 'n derde graads funksie te skets, voordat jy hom agteruit kan doen soos nou. Jy moet ook weet hoe my eerste afgeleide en 'n tweede afgeleide te bepaal. Indien jy met een van die goed in hierdie video sukkel, kan jy vir ons 'n link aanvra wat dan verduidelik daai stukkie waarmee jy sukkel. Goed, hier is ons eerste vraag. Hulle gee vir ons f van x is gelyk aan, hulle gee vir ons daai formule en hulle sê hierdie vier punte lê op die grafiek. Bereken die vergelyking van f. In hierdie eerste drie koördinate kan jy sien die y-waarde is telkens 0. Dit beteken hierdie is my drie x-afsnitte en hierdie is 'n ekstra koördinaat. Indien hulle vir ons die x-afsnitte gee, gebruik ons hierdie formule en vervang die x-waardes in. Daai minus 2 vervang ons daarin, daai 2 vervang ons daarin en daai 6 vervang ons daarin. Dan sal ons vergelyking so lyk. En versigtig met jou substitusie, ons het 'n minus 2 wat ons hierin vervang het, minus en 'n minus word 'n plus, versigtig. Dan vervang ons hierdie ekstra koördinaat 3 oral in die x se plek en 15 in die y se plek. Wat dan so sal lyk. Dan vereenvoudig ons die regterkant. Om die a alleen te kry, deel ons deur minus 15 aan albei kante. So ons kry a is gelyk aan minus 1. Vervang daai minus 1 dan terug na daai a toe daar. Wat dan so sal lyk. En indien jy hierdie dan alles uitvermenigvuldig en later die minus 1 invermenigvuldig, sal hierdie ons finale vergelyking wees. Die tweede vraag lyk so. Dan gee vir ons weer die formule en dan gee vir ons 'n inligting oor hierdie funksie. Hier is waar jy jou funksienotasie moet verstaan. Hier staan geskryf as x 0 is op die grafiek, sal die y-waarde minus 4 wees. Hier staan as x 1 is, sal die y-waarde 0 wees. As die x-waarde minus 2 is, sal die y-waarde 0 wees. En dan sê hulle by die eerste afgeleide, as jy x 0 maak, sal die gradiënt 0 wees. Indien jy jou funksienotasie goed verstaan, dan verstaan jy, hier is waar x 0 is, is y minus 4. Dan weet jy dadelijk, daai minus 4 is daai d. Maar kom ons kyk, hoe doen ons dit wiskundig? Vervang hierdie twee waardes in hierdie vergelyking in, sit 'n 0 oral in die x se plek en sit die minus 4 in die y se plek. Dan sien jy sien d is gelyk aan minus 4. Dan lyk ons vergelyking so, ons het reeds die d nou uitgewerk. Hier het hulle vir ons gesê in die blou sirkeltjie, dat as ek my eerste afgeleide vat en ek sit 0 in die x se plek, kan ek dit gelykstel aan 0. So ons vat hierdie vergelyking, werk die eerste afgeleide uit en dan doen ons wat hulle hier gesê het. Ons vervang die x'e met 0 en stel dit gelyk aan 0. En dan kry ons c is gelyk aan 0. 0 maal enigiets laat hierdie wegval. 0 maal enigiets gee weer vir jou 'n 0. Bly net die c oor is 0. Dit beteken dat daar nie 'n x-term in hierdie vergelyking gaan wees nie. Dan lyk ons vergelyking so. En sy eerste afgeleide sal dan so lyk. Verder het hulle bo in die blou vir ons gesê, f van 1 is 0 en f van minus 2 is ook 0. So f van 1 is 0 beteken ons het 'n koördinaat, x is 1 en y is 0 op die funksie. En f van minus 2 is gelyk aan 0 beteken ons het 'n koördinaat, x is minus 2 en y is 0 op die funksie. So ons vat die vergelyking wat ons nou het en vervang hierdie koördinaat hier in en dan apart vervang ons hierdie koördinaat hier in. Vat eerst die 1 en 0, vervang dit hier in, dan gaan hy so lyk. Vereenvoudig die uitdrukking en dan het ons hier die eerste van 'n gelyktydige vergelyking wat in die kom is. Nou vervang ons die min 2 en 0 hierin, wat dan so sal lyk, dan vereenvoudig ons dit. Nou het ons twee vergelykings met twee veranderlikes, ons kan 'n gelyktydige vergelykings doen. Gaan kyk na die video wat sê, gelyktydige vergelykings, eliminasie. Ek gaan hierdie vergelyking vat, en ek gaan hom maal met minus 4, en dan skryf ek hom netjies onder hierdie vergelyking 2. So ek het hierdie a gemaal met minus 4, hierdie plus b gemaal met minus 4, en hierdie minus 4 gemaal met minus 4, toe kry ek hierdie nuwe voorstelling van vergelyking 1.
Indien ek hierdie twee vergelykings nou by mekaar tel, gaan ek hierso minus 8a minus 4a geef my minus 12a. Plus 4b, minus 4b is geen b's nie. Minus 4 plus 16 is plus 12. 0 plus 0 is 0. En as ons hierdie nou vereenvoudig, dan vat ons die 12a, word minus 12a, so ons al twee kante minus 12, gedeeld deur minus 12 geef jou a is gelyk aan 1. Vervang ons dit terug, binnen in vergelijking 1 of in vergelijking 2. Ek het terugvervang in vergelijking 1. So die a is 1 gemaakt. As jy vir b oplos, krijg jy b is gelyk aan 3. Dan lyk die finale vergelijking so. Stop die video en kry net jou kop hier om. Die derde vraag lyk so, het vir ons hierdie formule gegee, reeds vir ons gesê wat B en wat C is, vra vir ons om A en D uit te werk, en dan sê vir ons, een van die draaipunte van hierdie funksie is die koordinaat 2 en minus 3. Onthou die regte woord, dit is stationaire punte, maar ons noem het maar vir die doel van hierdie video, dit is draaipunte. Toe jy geleer het om 'n derde graads funksie te teken, het jy geleer dat jy werk die eerste afgeleide uit, en stel hom gelyk aan 0, as jy die x van jou stationaire punte wil hê. So ons werk die eerste afgeleide uit, vervang die x met 2 en stel dit gelyk aan 0, wat dan so sal lyk. So as dit vereenvoudig, kry ons 12a is gelyk aan 24, dan deel ons deur 12 van albei kante, dan kry ons a is gelyk aan 2. Nou lyk hierdie vergelyking so, ons het die a nou gevind, hy is 2. Het ons gesê dat 2 en minus 3 is een van die stationaire punte. So betekent 2 en minus 3 lê op hierdie funksie. So ons vervang hierdie 2 oorals in die x se plek, en die minus 3 in die y se plek. Wat dan so sal lyk. En dan vereenvoudig ons net en werk vir d uit wat 17 is. So die finale antwoord is, g van x is wat hier staan. Maar as my gevra, wat is die waarde van a en d? So ek net nou apart gaan skryf, a is gelyk aan 2, en d is gelyk aan 17. Wat ek gesê in hierdie video, gaan ons elke keer die vergelyking uitwerk van die derde graads funksie. Stop die video en kry jou kop net hier om. Die laaste vraag wat ons gaan doen op hierdie video, gee hulle vir ons hierdie f van x se formule, en hulle sê, hierdie goed wat hier geskryf staan, is van toepassing op hierdie funksie, bepaal die vergelyking van hierdie funksie. Wat jy moet insien, is dat ons gaan die oorspronkelike funksie nodig het, wat hier staan, ons gaan die eerste afgeleide van die funksie nodig het, en ons gaan ook die tweede afgeleide van die funksie nodig het, om hierdie te kan gebruik. Hier staan ook geskryf, as x 2 is, is y 0 iewers op hierdie funksie. Hier staan ook geskryf, as jy die eerste afgeleide uitwerk, en jy sit 1 in die x se plek, gaan die gradiënt 0 wees, so hierdie is 'n x van een van my draaipunte. En hier sê hulle net, as ek min 2 in x se plek sit in my tweede afgeleide, gaan dit gelyk wees aan minus 17, as ek 2 in my x se plek sit in my tweede afgeleide, gaan die antwoord gelyk wees aan 7. Dus om jy funksienotasie moet verstaan. Het gou vir ons die oorspronkelike vergelyking hier neergeskryf, die eerste afgeleide uitgewerk en die tweede afgeleide uitgewerk. Want ons het geleer, om die eerste afgeleide te kry, vat jy die 3 in die lig, maal die getal voor, minus 1 in die lig, 2 in die lig, maal my die ding hier voor, minus 1 in die lig, gaan kyk in die video, eerste afgeleide. Ek gaan hier achter begin, wat my 2 goed gesê oor my tweede afgeleide. So ek skryf my tweede afgeleide neer, en dan doen ek dit met hom, en apart doen ek dit met hom. So ons vat hier die 1 en doen wat hy sê, sit minus 2 in die x-se plek van my tweede afgeleide, en stel het gelyk aan minus 17. So ek vat die minus 2, sit het oorals in die x-se plek, daar, en stel het gelyk aan minus 17, en los hierdie vergelyking op. Dit gee dan vir ons hierdie vergelyking, as die eerste deel van die gelyktydige vergelyking wat aan die kom is, met 2 veranderlik is. Dit doen ons dieselfde hier, met die tweede afgeleide. Vervang die 2 in die x-se plek in, en stel het gelyk aan 7. Dit gee dan vir my 12a plus 2b is gelyk aan 7, as die tweede deel. Nou het ek 2 veranderlik is a en b, en 2 vergelykings, so ek kan gelyktydige vergelykings gebruik, en ek gaan met eliminatie vir a en b oplos. So vir die tweede vergelyking, ek skryf hom net netjies onder die eerste vergelyking, indien ek dan hierdie twee vergelykings by mekaar tel, minus 12a plus 12a is geen a nie, 2b en 2b maak 4b, minus 17 plus 7 is dan minus 10. So
Dus dit vereenvoudig, krijgen we ons b is gelijk aan minus 5 op 2. Dan vervangen we hierdie b terug in die eerste of in die tweede vergelijking in. Ek het sommer vergelijking 1 oorgeskryf. Die b vervang met min 5 op 2. Dan krijgen we ons minus 12 a is gelijk aan minus 12. En als ons dan door minus 12 deel, krijgen we ons a is gelijk aan 1. En nou het ons die a wat ons daar nodig het en die b wat ons daar nodig het reeds uitgewerkt. So, op hierdie stadium lyk ons vergelijking dan so. En sy eerste afgeleide lyk so. En hierbo het hulle vir ons gesê, as ons die eerste afgeleide vat, sit 1 in die x-e plek, kan ons hom gelykstel aan 0. Dit gaan ons nou doen. So ons vat ons eerste afgeleide, vervang die x-e met 1 en stel het gelijk aan 0. As jy dan oplos vir c, sê jy kry c is gelijk aan 2. So ons het die volgende koëffisiënt daar. Nou lyk my oorspronkelike vergelyking al so. Want ook vir ons in die begin gesê, as x 2 is, is y 0 in die oorspronkelike vergelyking. So ons vat die oorspronkelike vergelyking en ons doen nou wat hulle sê. Sit 'n 0 in die y se plek, vervang al die x waardes met 2 en dan los ons net op vir d. Dit gee dan vir jou d is gelijk aan minus 2. En die finale vergelyking van hierdie derde graadse funksie lyk dan so. Stop net die video en kyk of jy kan volg wat hier gebeur het. Thuis blief, aan of jy van die video gehou het, al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien jy met een van die onderafdelings wat hier nodig was sukkel, kan jy vir ons aanvra by hierdie nommer, dat ons vir jou 'n link aanstuur met 'n video wat dan daai stukkie verduidelik.